Geliefdes, ja, goeiemiddag, goeiemiddag. Wat 'n voorreg is dit om u te groet op hierdie blad The Apostolic Voice. Wat 'n groot voorreg is dit vandag. Ek kom nou net van 'n begrafnis af. Ek het so vroeër die week het ek 'n announcement gemaak van die spesifieke, jy weet, suster of juffrou, first lady van 'n bekende familie, Suster Sandra, wat afgesterf het. Vandag was dit nou my voorreg om deel te wees van die program. En so hartlike goeienaand, beloveds, vriende, kennisse, kollegas. Wat 'n voorreg is dit om u te groet op hierdie blad, The Apostolic Voice. Ja, dis Pastoor Brein wat vanaand met u praat. Dis die laaste aand van op dag van November, 30ste November. Môre begin Desember, die laaste maand van die jaar. En ja, voordat ek begin, wil ek net om verskoning vra vir die vorige live wat ek nou net gemaak het. As gevolg van tegniese probleempies is daar van die klank sometimes weggebreek en dan kon mense nie die uitsending lekker volg nie. Ek het nou, ja, die tegniese probleempie opgelos. Goeienaand, geliefdes, wat 'n voorreg is dit weer eens vanaand om u te groet in die wondernaam van ons Here Jesus Christus. Dit is Vrydag. Die wêreld sê dit is Black Friday en die skrif sê dis die dag wat die Here gemaak het en ons moet daar bly wees. Dis inderdaad 'n groot voorreg, beloveds. Ek het vanoggend kuiergas gekry al die pad uit Vredendal uit. En aan God al die ere vir Pastor Jules, Julie Klaasen, al die pad uit Vredendal uit, wat 'n draai hier in die Parel kom maak het en kom, jy weet, verneem het hoe dit gaan. Prys die naam van die Here. Amen. Ek is lief om die hier